in die volgende Pascella. Dis amper paasnaweek, so ons trek stoel uit by 'n feestafel. Dit smaak nog lekkerder as wat dit lyk. Anel Alexander doen 'n improvisasie. Kom kyk hoe ek en Charlene skaap soek op die langpad. Melinda is op stel by Robbie Wessels. Hy kon hy. Paul gooi 'n Skotse draai in 'n Mpumalanga se tonteldoos. Masego se Holle van Sewende Laan in Kitsfyte en Ilse Klink vind uit of Melinda kan sing. Viva! Pascella, Woensdag aand 7:30 SABC 2.